Ek lees vir julle op die syderlyn. Die vloot knip oog Kobaai, die trein skommel tot beweging. 'N blinde sy gebedsbegeleier saam skuifel sinsin ook op. Klik, klak, klik, klak, stasie vir stasie. Raak die spasie minder, sien ons stad word Muizenberg. 'N vrou met 'n kasel in haar hand klim op. Die trein wiegel, mense skuif rond. Die tweede klas waar raak persoonliker, intiemer. Al hoe baie red mense klim op die trein op pad na die goeie hoop op die syderlyn. Sy met die kasel se stem klink soos 'n klok, stem vir stem beklink haar makker strinke susters. Sy is die voorsang en haar koor kleur in. Musiek wat die kontinent infiltreer. Noot vir noot, klik klag, klik klag, dit stoom voort. Sy hou aan, die selle dinkie, die engine sing saam. Op Kenilworth kreun spasie krimpend. Nog klim op. Skuur skouers en anderhalf uur dree dit Kaapstad stasie in, waar die vrou met die kasel plein verdwyn. Skaamparadys is my ode aan die Bosveld. Wanneer die Kaapse wind my verplaas na die Bosveld, dink ek aan ons. Onthou jy ons skaamparadys, van skaamte, van ramdrink vermoed, van Jan Rabie kaalkoppe wat 'n komedie geword het, kaalbasse eet te same, potsierlik, allemaal in skoene, baadjies en cowboyhoede, en soos Piet Keizer beduie, fokkel anders, met sy manlikheid swaaiend die sekter, kaal gat tussen magaliese jubels, akasia so ruig soos kakiebos. Had ek aan die no clouds behind this boardie, was een klaps onbevange. Soos die wind. Ek en jy, kaalbas in die maandag, onpasmaat, gemaak vir mekaar.